In Koffie en Kapitaal sit ons stil vir eerlike gesprekke oor 'n koppie koffie met ons top sakelei. En natuurlik is daar altyd tyd vir 'n ligter oomblik. Theo, as jy enigiemand vir 'n koffie kon nooi, wie sou dit wees? Rassie Erasmus. Daar's duisende rugby-afrigters, honderde duisende spelers en tog sien hy iets raak wat niemand anders raak gesien het uit dieselfde feitestel. Watse raad sal jy vandag aan jou 25-jarige self gee? Back yourself. En moenie te veel na die negatiewe geraas luister nie. Vertrou jou instinkte en back yourself. Wat is die mees onderskatte vaardigheid in besigheid volgens jou? Dis om vertrou te word. Om jouself so te posisioneer dat mense jou kan vertrou. Maar dit beteken jy moet betroubaar wees. Wat moet elke jong professionele mens oor sukses weet? Oornag sukses vat gewoonlik 10 of 15 jaar. Theo, watter enkele besluit het die grootste impak op jou lewe gehad? Die kies van jou vennote. Jou vrou aan die een kant en jou sakevennote aan die ander kant. Koffie en Kapitaal, waar insig en inspirasie saamgebrou word. Geborg deur Capitec.